In hierdie podcast bespreek ons hoe om jou eiendomsbesigheid as 'n besigheid te sien van die begin af en sisteme in plek te sit wat hom makliker maak om te bestuur as 'n besigheid. Ja, en daar's baie goed waaroor jy moet dink as jy begin by 'n klein tuinwoonstel of om jou eie huis uit te verhuur tot en met om 'n full-scale property investment business te create en ons gaan daaroor praat in hierdie podcast. Het is 'n 10 en 'n 15, want ons wil eindelijk half op 15. Ja, ek dink skat om 15. Of klaarmaak daar so. Okay, is jy reg? Ja. Kan ons hierdie doen? Ja. Okay, great. So, baie mense begin met eiendom as 'n side hustle. Jy weet, hulle koop eindelijk een woonstel waarin hy en sy vrou bly, en dan koop hulle een huis, maar dan hou hulle die woonstel en verhuur die woonstel. Jy weet, so ek dink, baie mense begin typies hierdie hele ding per ongeluk, jy weet, en dan sien hulle, okay, ek maak een klein bietjie geld, so miskien is hierdie eiendom nie bad nie, of hy het Robert Kiyosaki se boek gelees, of sy pa het nog altyd 'n paar woonstelle, of, jy weet, mense val per ongeluk in dit, of hulle dink dit is meer as wat dit is, of is makliker as wat dit is, jy weet, en dan begin ouens met hierdie typiese proses van eiendomsbelegging, onbeplant, jy weet, en val amper net half in het in. En voordat enig iemand weer daar dink, wil ek sommer van die bed of sê, daar's niks fout daarmee nie. Ja. Ek meen, baie mense begin... Dis hoe baie regte besighede ook begin. So. Ja, en baie mense begin hulle eiendomsportefeulje met die tuinwoonstel in die erf, en daar's niks fout daarmee nie, en dit is 'n baie natural manier. Dis amper die beste manier om dit te doen. Ja, dis 'n baie natural manier, om jou eiendomsportefeulje te begin. Ja. Of partykeer erf iemand huis, van hulle ouers af of so, en hulle gebruik dit dan as 'n investment property, en dis nie verkeerd om so te begin. In fact, dis hoe ek begin het, en ek dink, dis amper hoe jy ook begin het, reg? Ja, ek het Robert Kiyosaki se boek gelees, soos een van daai eiendom koop. So ek dink, dit is nie 'n slegte manier om so te begin nie, dit is 'n goeie manier, jy kry bietjie, vir alles jy nou net 'n tuinwoonstel moes renovate om uit te verhuur, kry bietjie hands-on experience. Het 100.000 rand spandeer en is al jou spaargeld gewees, maar nou maak hy 100.000 rand vir jou 7.000 rand 'n maand. En jy leer lesse oor, jy weet, hoe om te verf, hoe om hierdie teelwerk, hoe om dit te doen, en jy kry bietjie hands-on experience op 'n klein skaal. Ja. Voordat jy nou gaan, en julle woonstelblok koop, gebou koop, en dan alles moet renovate. So, dis not necessarily bad, maar dan die vraag is nou, okay, as jy nou so begin het, hoe verander jy dit nou in 'n regte besigheid? Want, to be honest, soos wat jy net nou vir my genoem het, off camera, jy het gesê, soos, geen eiendomsportefeulje is regtig passief nie. En baie mense dink, en ek dink, dit word verkoop as hierdie passieve inkomste. Ja. As jy boeke verkoop, reg? Online, sê mense, luister, die property investment is 'n passive income, wat dit nie noodwendig rarig is nie. Die groot property investors hardloop allemaal solid besighede. Ja. As jy kyk na soos die Atterbury Group, en na die groep in die Kaap, waarvan jy my nou daar vertel het. Ja, of selfs ouens wat, so konstruksie en ontwikkelaars, maar selfs ouens wat regte beleggings het, jy weet, en hier inkomste genereer, ek dink selfs van Wyk Konstruksie, jy weet, en Big Pond. Ons op 'n punt het ons geswaai en het soos 'n besigheid begin hanteer. Wat jy sien, daar's 'n brand wat jy moet onderhou, daar's 'n bemarking gedeelte wat jy moet doen, daar's finansiële sisteme wat in plek moet wees, en ek dink mense, is baie maklik om aan die begin 'n tuinwoonstel uit te verhuur, en miskien kontant te kry, en SARS weet hier daarvan nie, of jy weet wat ook al, en dis al vir die extra sakgeldjie, maar dan moet dit op 'n punt, wel, natuurlik, wanneer dit groei, kry dit hierdie nuwe lewe, en het word 'n besigheid, en jy moet eweskielik finansiële plek, sisteme in plek sit, en jy moet eweskielik bemark, en jy kom agter, miskien help het my om 'n brand te hê, en. So, ek dink, dis 'n groot deel wat belangrik is vir ouens, en dit is beter, al is dit hoe meeste ouens begin, is dit steeds beter om te gaan en 'n strategie te hê. Die punt is dus meer scalable. Ek het vinnig agtergekom. Dis glad nie scalable on the side nie. Ek het begin met een eiendom en toe nog een en toe nog een en toe begin ek agterkom, hier's 'n probleem. Ek kan nie meer byhou met al die tenants nie, daar's te veel tenants. Ek kan nie meer
op site wees elke dag en elke dag hierin wijs. Al die maintenance doen nie. Dat is te veel van dit. En kom eens wees praktisch, wanneer begin jy dit omsit in een business, in een proces in? En my change was op die vijfde eiendom. So op die vijfde eiendom het ek besluit, nou moet ek Moot Akkommodasie registreer as 'n besigheid. Ek moet Van Wyk Konstruksie registreer as 'n besigheid. Ons het 'n payroll, ons het 'n team wat het manage. En dit is vir my die turning point gewees. Jy as luisteraar kan dalk besluit om dit vroeër of later te doen, maar my gut feel is hier rondom die vijfde eiendom moes ek die goed uit my persoonlike naam uitgehaal het. So jy sê dis amper te laat gewees. Ek jy moes dit amper klein bietjie vroeër. As ek dink op die derde eiendom, kan jy eintlik begin sê, okay, dit moet nie meer my persoonlike naam wees nie. Ek sit dit nou oor in 'n besigheid of in 'n trust. Ek begin dit formeel bedryf as 'n besigheid. Ja. En dan kyk, dan het jy jou income en jou financial statements, jy het jou employees wat vir jou werk, jy het jou obviously al die goeders net soos 'n ander besigheid. Wat 'n regte besigheid het. En jou produk is net property. Ja, of jou produk is net verhuuring. Ja. En dit is jou produk of jou diens as 'n besigheid, maar jy moet dit bedryf en sien as 'n solid besigheid in orde om daardie besigheid te kan skuil. Ja. Ek dink wat belangrik is om te onthou ook is dat ouens voel baie keer hulle vat 'n tree terug, jy weet, want nou betaal jy 'n managing agent of 'n persoon 10% of 'n bestuursfooi om daai werk te doen wat jy gedoen het vir die 10%. So nou maak jou eiendom minder geld, maar ek dink wat belangrik is om in ag te neem, soos met enige werk, is jy weet, as jy gras sny vir 'n lewe en jy sny mense se gras, sodra jy nie meer self die gras sny nie en jy het iemand wat hierdie gras sny en jy kan hulle betaal om dit te doen, dis skaal. Jy weet, dit is hoe jy skaal, sodat jy kan fokus op die belangriker dele van die besigheid wat net jy kan doen. En om dit weer prakties te maak, wanneer is daar die punt wat jy dit omskakel in 'n side hustle, jy weet, of informele tipe ding na 'n solid besigheid toe? En soos jy sê, wanneer is dit tyd om daardie 10% aan iemand anders te betaal? Ja. En ek sou sê, daai tyd is wanneer jou tyd meer werd is as om iemand anders te betaal. Dink jy dis weet daai oomblik het gekom wanneer jou tyd meer werd is as om iemand anders rondom jou te betaal om dit te doen? Ek dink ook, miskien is dit moeilik baie keer, want die ou is dalk 'n CA, hy kry groot salaris, maar hy verhuur sy woonstel. So, dis dalk vandag een af die geval. Jy weet wat, hy het nie tyd om hierdie ding te bestuur nie. Maar ek voel as jy Netflix kyk in die aand, jy sit in die naweek op jou stoep, dan het jy weet, daar's tyd wat vry is. Of daai tyd is vir jou meer werd. Wat ek voel is dan op daardie stadium, as jy dit nie gebruik nie en dit word nie gemonetiseer nie, is jou tyd eintlik dan R0. Ja. Werd. So dan vat jy daai R0 tyd en jy gaan verf jou flat. As dit is wat jy wil doen, teenoor nee, ek wil graag op my stoep sit, want ek het 'n stresvolle werk, so ek betaal eerder iemand om die woonstel te verf. Yes. Jy weet, en daai regte opweeg te maak net van, wanneer verkoop ek? Maar kom ons sê, jy begin nou, en jy wil op die naweek aan jou flat werk, jy wil jou wealth bou, jy wil jou wealth groei, en dan is jou tyd nou R0 werk, so dan R0 werk, so dan gaan verf jy die muur, jy fiksie grond, jy doen letterlik alles self. Jy doen alles self, en ek dink dit is 'n goeie ding, en die rede hoekom ek dit so push, is want ek dink dit is 'n goeie ding, want dan verstaan jy die werk. So dat die kontrakteur wat jy later na toe outsource nie vir jou sê, yes, ek het dit gedoen met die eerste 3 eiendomme. Het ek self daardie werk gedoen. En dit kos jou homelik meer as wat dit sou kos met 'n kontrakteur, nê? Nee, dit kos baie goedkoper. Op daardie stadium, omdat jou tyd nie so baie werd is nie. En jy kan dit vir baie goedkoop doen, jy is elke dag op site, jy is daar, jy doen die ding, jy leer, jy gain experience. En toe met die vierde eiendom, toe trek ek my broer in die besigheid in, en toe het hy van daar af die konstruksiespan completely oorgevat en die projekte gedryf. Ja. Maar op daardie stadium het ek dan die knowledge base om te weet dat as my voorman op site is, John, kom en sê, hierdie muur gaan my 'n maand vat om te bou, dan sê ek, nee. Ek het al so 'n muur gebou. Ek het so 'n muur gebou, ek weet dit moet 3 dae vat. En ek sien in ons property mastermind group byvoorbeeld, is en dis 'n close environment met 'n paar ouens, is daar alreeds ouens wat baie keer
nie 100% seker is van hoe lang die kontrakteur moet vat nie, en dan betaal hulle dalk ekstra geld of die projek word delay of iets in daai lyn, want die kontrakteur kan vir hulle sê nee, maar dit vat so lank. Kom terug na jy moet weet toe. En ek dink as jy daardie initial phase eerst dit self doen, jy verhuur self die tenants uit, jy interview self die tenants, so jy weet waarvoor om te kyk. Hoe lyk 'n tipiese huurder, wat in jou plekke huur? En jy weet wat om vooruit te kyk, wat om te vermy, jy weet wat se tenants is goeie tenants, en daar al daardie experience kan jy dan later oordra aan 'n tenant manager. Ja. En weer eens, met die vijfde eiendom het ek toe 'n persoon aangestel wat al my tenants manage en hier agreements manage en opcheck op hulle, maar toe kon ek al daardie experience wat ek het oordra aan haar om seker te maak dat sy presies weet wat is 'n goeie tenant. So met dit als gesê, jy kan begin dit met dit as 'n side hustle totdat jou tyd begin meer werd raak as om iemand 'n salaris te betaal om dit te doen. Maar dan het jy daarin tydens daardie opbou van jou besigheid daai experience leer gekry ook, en daai leerskool deurgegaan. Ja. En dan waarvan ons dan nou praat, wat dan? Hoe sou jy sê verander jy hierdie meer in 'n besigheid? Jy sê ons praat van ons kry meer sisteme. So een sisteem is jy kry iemand wat jou huurders bestuur, reg? Jy het iemand aangestel. Ja. Voltyds aangestel, want jy het genoeg om dit te validate. Ander persone sal dalk net 'n agent aanstel en om 'n kommissie betaal. Per eiendom wat hy vir. Dit is meer 'n leaner metode omdat jy nie maar jou baie sisteem wat in plek gaan, reg? So dan tweedens dink ek 'n volgende sisteem is sekerlik maintenance, jy weet, daar's soos ons weet die eiendom bly nie perfek vir ewig nie, die in fact. en weer eens, soos jy sê, dit hang af. As jy net een eiendom of drie het, kort jy dalk 'n tydelike maintenance persoon, so jy betaal hulle per job waarvoor hulle kom. Wat kan verf en bietjie 'n gebrekte venster vervang en per instance wat hy uitkom. Ja. Nou op die long run is dit duurder as om iemand voltyds te employ. As jy genoeg eiendom het om daardie persoon voltyds besig te selfs met die managing agent met die tenants, jy kan 'n managing agent kry wat 10% kommissie vat, of as jy 10 eiendomme het, kan jy iemand aanstel wat jy 'n vaste salaris betaal omdat daar genoeg eiendomme is en genoeg tenants is om daardie persoon heeltyd besig te hou. Weer eens, soos elke besigheid, indien jy 'n marketing agency, 'n grafiese ontwerp agentskap het, dalk doen jy heel moeilik self logoetjies vir mense en websites vir mense vir 'n rukkie totdat dit nie meer sin maak om jou tyd daaraan te spandeer nie. Dan begin jy dalk freelancers gebruik om jou net te help op sekere projekte. Presies. En dan later begin jy iemand dan voltyds aanstel wat voltyds werk. So jy kan dit sien dieselfde met eiendom. Aan die begin doen jy dit self, jy leer, jy kry experience, dan begin jy dalk 'n agent hier en daar, 'n maintenance ou hier freelancer en daar intrek net vir 'n projek of vir 'n paar tenants. En so begin jy ook leer hoe om daar die werk te begin oorgee. Ja. Want dit is 'n big problem waarmee om dit nie te micromanage nie. Mense sukkel, en waarmee ek ook gesukkel het, is hoe gee ek daai werk oor? Dis moeilik om dit oor te gee, en jy moet vertrou en jy moet afstand doen van dit af. En jy moet jou moeilik vrede maak met die feit dat dit nie teen jou 100% gaan wees nie. Jy kry 100% of jy kry 80% van jou tyd terug, en die persoon doen dit dalk teen 70 of 80%, want dit is nie hulle baba nie, soos wat dit jou baba is nie. So ek dink dit is belangrik om te sê, soos jy sê, gee dit oor, maak vrede met die feit dat dit nie perfek gaan wees nie. En leer die lesse uit dit uit ook. Ja. Want sodra jy begin oorgee, begin jy agterkom, jy het nie al die experience gegain wat jy moes om hierdie persoon te kan leer nie. Sodra jy begin oorgee, begin jy agterkom, oeps, ek het nie die regte prosesse alreeds in plek om hierdie te kan oorgee nie. Ja. En dan leer jy bou jy prosesse soos jy gaan. Totdat jy dit geleer het en op 'n stadium is waar jy amper voltyds hierdie maintenance ou begin gebruik of jy begin voltyds hierdie agent gebruik, dan sê jy okay, ek gebruik alreeds hulle voltyds, ek kan net sowel my eie persoon in-house voltyds aanstel om daardie werk oor te vat, en dan sou ek sê is dit die regte stap om op daai stadium dan 'n voltydse staf te begin aanstel in jou besigheid om hierdie elemente van jou property portefeulje te hardloop te bedryf.
Zou je zeggen dat iets anders te, of denk je dit is grootliks hoe jij jouw side hustle eiendom convert naar bezigheid? He? Ja, stap voor stap, stukje voor stukje. Moet niet vandaag een af een company stig, 10 eiendommen daar binnen inkoop, een property manager aanstel. Net omdat jy die geld het. En dan val alles uit mekaar uit, want daar is nie daar die onderliggende soos wat jy genoem het, processe. Wat daarin is, wat je oor tijd moet opbouwen. So ongelukkig vat daai tijd om op te bouwen. Ik denk niet je kan dit een dag in inzet nie. Ja. Daar is baie ons wat denk hulle kan. En dit is wat ek altijd een probleem het met ouens wat uitgaan en sê, ek het hierdie property deal, hy gaan een investor kry, die investor gaan die geld gee, hulle stig die bezigheid, hulle gaan nie geen daar kry, ek gaan dit daar kry, ek sit net alles bij mekaar. Ja, en dit is die ouwens wat die underwriting doen, hy doen die hele deal, hy sit alles op papierwerk, en dan krijg je een groot investor wat al die geld gee, en dan moet die ding loop. Die is altijd een probleem, daar is altijd risk management betrokken. Ek denk dit is moeilijk wanneer jy reeds 10 deals gedoen het. Verstaan jy al die bewegende parte, en jy kan dit bij mekaar sit, voor dit, as jy eerste deal, definitief niet. Ja, so weer eens, experience en tijd en lesse geleer. En ik denk as jy dan daar die stadige growth doen in jou property portefeuille, als je komt bij die vijfde eiendom, zal jy ook weet wat nodig is om te outsource en wat nodig is om in-house te hire. Ja. En dan ga je naar die tiende en toe en dan sal jy weet, okay, dit is wat ik nou moet doen om te scale en jy gaan leer met tijd. Die enigste ander ding wat ik daar ook net sal wil noem by, as jy nou dit van een side hustle naar business te vat, is in wat sy structuur. Ja. So daar is bijvoorbeeld, jy kan, soos wat ek nou gedoen het, jy create VW eiendomme as een company, en jy koop eiendomme in die company, maar jy kan ook een trust gebruik. Jy kan en daar is nogal verskillende opinies daarover, jy weet, koop jy om in een trust in die maatskappy besit, die trust, is die trustee, of is die trust die eienaar, is die maatskappy die eienaar en die trust besit die aandele in die maatskappy, verskillende routes. Ja, so daar is verskillende strukture. Jy kan either a company hê, jy kan a trust hê waar jy die eiendomme direk koop, of jy kan a company hê waar jy die eiendomme lê, maar die trust own die shareholding van die company. En ek dink daar is die type strukture waar ons dalk in die volgende podcast kan praat, meer details, as julle wil weet, so julle kan comment onder en sê ja, praat oor dit, en dan kan ons daarover praat, maar daar is ook een consideration om in acht te neem, as jy nou besluit om jou property portfolio groter te maak. Vir dieselfde rede wat jy enige bezigheid in een PTY gaan hy eerder as in jou persoonlijke naam, reg? Om risiko te besteer en ons voordele tot het belasting, hoofsaaklik. Tot en met op, nie net belasting nie, ook as jy wil aansoek doen vir banklenings, daai type goed, as jy wil scale, jou submissions, en al daai type goed, jou contracte wat jy moet aangaan. So ek sal sê, tot en met eiendom 3 of 4, was het vir my meer voordelig om het te hê in my persoonlijke naam. En toe met eiendom, dis ek om van eiendom 5 af, het ek het oorgeskuif. Die probleem is, daar is nogal een koste om daar te skuif, reg, en dis om te skaal. Want by eiendom 5 het het vir my minder voordelig geraak, om het in my persoonlijke naam te en meer voordelig in een company of een trust structure. En jy is reg, daar is een koste om het te skuif, maar jy kan ook baie kapitaal losmaak, deur dit te skuif. Herfinansiering. Wat baie mense nie aan dink nie, so jy betaal dalk daai transfer fee, maar jy maak vir jouself 1 miljoen rand los. En dit is ook voordelig, want wat kan jy dan doen met daai 1 miljoen rand? Jy kan 10-10 en daai 40.000 rand transfer fee in 'n maand terugmaak. Ja. So daar is ook 'n consideration wat dalk is vir 'n volgende podcast, maar ek hoop in hierdie episode het ons daarom die basiese goed gesê en gestel wat nodig is om dit van 'n tuinwoonstel na 'n property investment business. En net laat dit belangrik is, en ek voel dis belangrik vir ons om dit te beklemtoon, dat sien dit as 'n besigheid. Al begin dit as 'n klein dingetjie uit jou garage uit, sien dit as 'n besigheid en sien daai plan en beplan aan daai plan, wat gaan ek doen om hierdie ding 'n groter ding te maak? Want sodra jy dit sien as 'n besigheid, hanteer jy dit ook anders. Een ander issue wat ek altyd sien met mense is hulle leef uit die eiendomse inkomste uit. Ja. Dan kan jy nooit 'n volgende eiendom koop. Dis soos om uit die til van jou slaghuis uit te leef. Ja, want hulle sien dit nie as 'n besigheid nie. Ja. Hulle sien dit as 'n side inkomste. As nice, ek kry R5000 'n maand ekstra aan. En dan vat hy daar hier en hy leef daarmee. Ja. En dit
gaan vir hom dit nooit moontlik maak om sy property portfolio te skuil en die volgende eiendom te koop nie, want hy leef op die huur van hierdie eiendom. As jy dit sien as 'n besigheid, dan vat jy nie aan daai huur nie. Jy sien dit as 'n inkomste vir die besigheid om weer 'n eiendom te kan koop. So ek dink jy is 100% reg as ons daar die mindset kan regkry om jou property te sien as 'n besigheid. In plaas van 'n addisionele inkomste, dan is op die regte pad. Dankie dat jy dit gemaak het tot aan die einde van hierdie podcast. Ons hoop jy het baie waarde uit hierdie podcast uitgekry en dat jy die episode baie geniet het. So maak seker jy subscribe, like, follow, lui die klokkie, doen wat jy moet doen, maar moenie 'n episode mis in die toekoms nie. En as jy oor enige spesifieke topics wil praat of enige spesifieke gaste op ons podcast wil sien, stuur ons 'n message. Tot volgende keer.